My hande hef ek op na u. Ek loof u naam en buig voor u, want u is hier. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend hier by julle. Ek kom vanoggend weer met julle met 'n woord na julle toe. Lewend gemaak. Is dit nie wonderlik nie? Die Here sê in sy woord, sê hy vir van die disippels, hy sê, of van die mense, hy sê, laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Het jy geweet dat God sien mense wat nie in die geloof is nie, wat nie wedergebore is nie, wat nie die Here dien soos wat hy moet nie. Hy sê, hulle is dood. Dood in hulle sonde. Alhoewel hulle lewend op die aarde rondloop, julle, wil ek amper sê, is hulle lewende, lopende lyke, want hulle is dood in die gees. En ek kom vandag met 'n boodskap na jou toe. Julle, die lewendmakende gees, wat in Christus Jesus, dis die Heilige Gees, wat in my en jou woon, en in ons van binne af lewend maak, as ons na sy woord leef, as ons gedurig deur bid, as ons sy naam verheerlik en hom ons harte vir hom gegee het, en 'n oorgawe binne in ons gemaak het, en dan strewe daarna om meer en meer en nader aan hom te kom, sê hy, het hy vir my en vir jou lewend gemaak. Nou ek wil dit vir julle, wil ek hierso uit die skrif uitlees, uit Efesiërs uit. Hoor gou wat staan hier in Efesiërs 2 vers 1. En julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, en die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikheid van ons vlees. Jy sien, wanneer ons in die begeerlikheid van ons vlees wandel, wandel ons in die dood. Maar wanneer ons, dat in Romeine 8 vir ons sê, na die gees wandel, dan lewe ons in die gees. Amen. Hierdie boodskap maak my baie opgewonde, want dit is iets wat elke Christen na moet strewe, om in die gees te wandel, om lewend te wees, en nie dood in sonde nie. Amen. Nou sê hy, onder wie julle ook vroeër gewandel het in die begeerlikheid van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Nou vers 4, maar toe God, wat ryk in barmhartigheid is, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered. Nou hierdie is wonderlik, julle, ek en jy, as ons harte vir die Here oorgegee het, as ons die ou lewe agtergelos het, as ons hardloop agter Jesus Christus aan, het God ons lewend gemaak, en hy het ons saam met Jesus Christus lewend gemaak, maar nie net dit nie, hoor hier, en saam opgewek, en saam laat sit, in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeue wat kom, kan betoon wat die uitnemende rykdom van sy genade, in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus is. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Julle, en ek wil net so 'n bietjie teruggaan na vers 6 toe. Ek en jy is saam met Jesus Christus lewend gemaak. Wat bedoel hy? Dit is toe Jesus uit die dood uit opgestaan het. Dis 'n tipe van 'n weergeboorte, want Jesus het gesterwe, Jesus het weer lewend geraak, Jesus het weer opgestaan. Nou, ek en jy, ons het na hierdie wêreld gesterwe, maar toe ons die evangelie van Jesus Christus gehoor het, julle, en dit aangeneem het, sê hy, is ons saam met Jesus lewend gemaak, en saam opgewek, saam met Jesus
Christus uit die dood uit opgewek. En nie net dit nie, maar saam met hom sittend in die hemele in Christus. Julle, ek en jy, as ons wedergebore is, en ons harte vir die Here gegee het, en vir hom lewe elke dag, om meer te wees en te word soos wat hy is, julle, is ons binne in Christus, binne in die hemel. Dit is iets om na te strewe. Daarom wil ek nie meer na hierdie wêreld lewe nie. Daarom wil ek net na Jesus Christus lewe. Daarom wil ek nie meer hierdie wêreld lief kry en die dinge van hierdie wêreld najag nie. Ek wil alles wat God is najag. Ek wil alles wat Jesus Christus is. O, julle, wil ek najag, sodat ek meer kan word soos wat hy is. En dan bevestig kan word in Jesus Christus. Nou, op hierdie oomblik, is ek binne in Christus, binne in die hemel, as ek my lewe op hierdie aarde so leef. Kom ons maak ons oë toe. Ek wil vir ons 'n gebed doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, die Seun van God. Here, en ons is opgewonde, Here my God, want ons leef nie meer nie. Jesus Christus lewe in ons. Toe ons gedoop is, Here, is ons, die ou mens begrawe, en 'n nuwe mens het in Jesus Christus opgestaan, Here. En daarom is ons nou binne in Christus, aan die regterhand van die Vader, Here, in die hemele, is ons nou binne in Christus, en ons dankie daarvoor. Vader, laat hierdie besef, Here, van wie ons in die Gees, in God en in Jesus Christus is, Here, 'n groter werklikheid binne in ons word, sodat ons kan weet wie ons is, en uit wie ons gebore is, Here my God, en wie ons inwoon, en wie in ons bly. Vader, ons bid dit nou, en ons dankie, en ons ontvang dit nou so, in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Mag die Here net meer in jou werk, dat jy jou lewe nou so hiervolgens sal inbou. Liefde en seëning, Pastoor Wally. Amen. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal, en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.